Mijn geliefde broeders en zusters, ja, dat sluit jullie daar aan die linkerhand ook in. Wat weet ons van die hel? Kom ons gaan kijken wat sê die skrif, Matteus 25 vers 41. Dan zal hij ook voor die wat aan zijn linkerhand is sê, gaan weg van mij jullie vervloektes, in die eeuwige vuur wat berei is voor die duivel en sy engele. Boekies en sissies, laat ek jou vertel, geen een van ons is bedoel vir die hel. Leef net vir Jesus en bly in Gods woord, dan jubel en juig ons deur die hemelse poort. Matteus 25 vers 33 en 34. En hy sal die skape aan sy rechterhand en die bokke aan sy linkerhand sit. Dan sal die koning vir die wat aan sy rechterhand is sê, kom julle geseendes van my vader, beërf die koninkryk wat vir julle berei is van die grondlegging van die wereld af. Halleluja! Toe kom Jesus en hy red my siel, eers het die sonde my verskrikkelijk verniel. Die liefde van ons vader was die nieuwe begin, sy genade en vergifnis het my laat besin. Vers 41, soos die woord ons vertel, sê baie duidelik wie sal wie vergesel. Luister na my en bly in Gods woord, van Satan en sy spul is gedoemd door die hel. Toe kom Jesus en hy red my siel, eers het die sonde my verskrikkelijk verniel. Die liefde van ons vader was die nieuwe begin, sy genade en vergifnis het my laat besin. Vers 41, soos die woord ons vertel, Satan word geoordeel, sy daas getel. Gaan jy nou rechts, of bly jy links my hotel? Van die duivel en sy spul gaan braai en gul in die hel. Matteus 25 vers 46, en die vervloekte sal weggaan in die eeuwige straf, maar die regverdiges in die eeuwige lewe. O ja, halleluja! Toe kom Jesus en hy red my siel, eers het die sonde my verskrikkelijk verniel. Die liefde van ons vader was die nieuwe begin, sy genade en vergifnis het my laat besin. Eindig my boodskap met hier die pleit, dis die laaste dag en dit is die eindtijd. Laat staan julle sondes, voordat Satan julle grijp.